so vreemd soos die Afrika-veld. Uit Unto Dust, deur Herman Charles Bosman. Ek het opgelet dat wanneer een jong man of vrou tot sterwe kom, mense die gevoel kry dat daar iets moois en aandoenliks in die gebeurtenis is, en dat dit anders is as die sterfte van een ou persoon. As daar in die gedachte van een meisie van 20 wat te vroeg in een graf afsak gedink word, is daar een soete verlange wat mense allerhande romantiese woorde laat sê. Sy het gesterf, sê hulle, jonk, sy wat so vol lewe en so prachtig was. Sy was een bloeisel wat verlep het, voor dit geblom het, sê hulle. En alles lyk so gepas en mooi, dat daar een groot mate van wrevel by die begrafenis is, oor die kriefvra wat een paar manne van die landrolskantoor af in alledaagse klere oor beeste vra. Maar wanneer jy oud word, stel niemand meer veel belang op die manier van jou afsterwe nie. En dit is niemand nie, behalwe jy self. En ek dink dat die lewe wat jy gelei het, baie daarmee te doen het, met hoe jy voel, wanneer jy na aan die einde van jou dae kom. Ek onthou hoe, toe hy op sy sterfbed gelei het, Andries Wessels aangehou het, om ons te vertel dat, as gevolg van die onberispelike pad wat hy van sy vroegste jare af geloop het, hy sy sorge in kalmte en vrede kon neerlê. En ek het verseker nog nooit 'n man sy laaste asem so rustig sien uitblaas nie, siende dat hy tog reg aan die einde aan ons gemompel het, oor hoe gelukkig hy was, met hemelse gasheere en onsigbare engelekore oral om hom heen. Net voordat hy gesterf het, het hy ons vertel dat die engele selfs sigbaar geword het. Hulle was medium groote engele, het hy gesê, en hulle het gesplete hoewe gehad en varke gedra. Dit was duidelik dat Andries Wesselse gedagtes teen daardie tyd 'n bietjie deur mekaar begin raak het. Maar nietemin het ek nog nie 'n man in 'n meer gewyde kalmte sien sterf nie. Op 'n slag gedurende die malaria seisoen in die Oos-Transvaal het dit vir my gelyk toe ek 'n hoë koors gehad het en naby aan die dood was, dat die hele wêreld een groot begrafplaas was. Ek het gedink die aarde self was 'n begrafplaas en nie net die klein afgebakende stukkies grond in die skadu van 'n westelike provinsie akkerboom of aan die kant van 'n Transvaalse koppie waar daar oral grafstene was nie. Dit was 'n nagmerrie wat my baie gepla het. En dus was ek baie bly toe ek herstel het van die koors om te dink dat ons boere plekke op ons plase vir mense om te rustig gelê te word deeglik afgemerk het op 'n beskaafde Christelike manier in plaas daarvan om net sommer so begrawe te word, miskien saam met 'n dooie willekat of 'n boesman met kleipotte en dinge. Toe ek dit vir my vriend Stoffel Oosthuizen, wat toe saam met my in die Laagveld was, genoem het, het hy heel hartiglik met my saamgestem. Daar was mense wat op 'n hoogdrawende wyse
van die dood gepraat het, as die groot gelijkmaker, het hy gesê. En daar die bombastische mensen het ook verklaar dat allemaal deur die dood bloedverwante word. Hy sou graag wou sien dat sulke dinge bewys moes word, het Stoffel Oosthuizen gesê. Op stuk van sake was dit een van die redes waarom die boere Transvaal en Vrystaat toegetrek het, het hy gesê. Want die Britse regering wil die stemreg aan enige Kaapse kleerling wat daar rondgeloop het, gee. Die eerste keer wat hy daar die soort van praatjies oor die dood, wat op diezelfde wijze naar ons toe kom en ons allemaal gelijkstel, gehoor het, het Stoffel Oosthuizen achterdochtig geword. Dit het geklink soos iets uit de toespraak, wat dier een van daardie liberale Kaapse politikusse gemaak is, het hy verduidelik. Ek het iets baie geruststellend in Stoffel Oosthuizen se woorde gevind. Toe, om sy beweringe te illustreer, het Stoffel Oosthuizen my 'n story vertel oor 'n voorval wat jare gelede in 'n Transvaalse stamoorlog plaasgevind het. Ek weet nie of hy die story verkeerdelik vertel het en of dit maar net daar die soort story was nie, maar teen die tyd wat hy klaargemaak het, het ek agtergekom dat al my onsekerhede na my toe teruggekom het. Wanneer jy al op niet verdiend is, kan jy gaan loop en kyk na Hans Welman se grafsteen, het Stoffel Oosthuizen gesê. Daar die plat rooi sandsteen is natuurlijk teen hierdie tyd verweer, aangesien alles so lang gelede gebeur het. Maar die inskripsie is nog leesbaar. Ek was saam met Hans Welman daar die oggend toe hy gesnevel het. Ons kommando is deur die stam in hinderlaag gelei en was aan die terugval. Ek kon niks vir Hans Welman doen nie. Toe ek op 'n slag omgekyk het, het ek 'n lang swart man oor hom sien buk en sy assegaai in hom indryf. Kort daarna het ek die kryger Hans Welman se klere sien uittrek. 'N geel hond het van opwinding al om sy swart baas gekef. Alhoewel ek self in lewensgevaar verkeer het, met 'n hele paar dosyn krygsmanne wat te voet deur die bosse reguit op my afgestorm het, het die woede wat ek gevoel het om te sien wat die lang kryger besig was om te doen, my laat waag om 'n laaste skoot in te kry. Ek het my perd se teels styf getrek, korrel gevat, so goed as wat ek onder die omstandighede kon, en die sneller getrek. Ek was gelukkig. Ek het die kryger vooroor op die naakte lijk van Hans Welman sien val. Toe het ek my perd spore gegee en op volle spoed weggalop, met die voorste van die krygsmanne, so te sê, op my. Die laaste wat ek gesien het, was die geel hond, wat teen sy baas opgespring het. Ek het die kryger dodelik getref, soos ons later ontdek het. Soos jy weet, het die stamoorlog vir 'n lang ruk voortgesleep.
Daar was min vaste veldsla. Hoofsakelijk maar net skermutselinge in die bos, soos die een waarin Hans Welman sy lewe verloor het. Na omtrent 6 maande het daar weer een soort van stilte op die Mariko en in die Soutpansberg distrikte neergedaal. Toe het die dag aangebreek dat ek in die geselskap van een klompie ander burgers op versoek van sy weduwee uitgegaan het om die stoffelike oorskot van Hans Welman te gaan haal vir die ter aarde bestelling in die klein begrafplaasie op die plaas. Ons het die doodskus saam met ons op een kapkar geneem. Ons het die toneel van die skermutseling sonder moeite opgespoor. Hans Welman het nie ver van sy eie plaas af gesnevel nie. Terwyl die vyandigheid aan die gang was, was sy plaas saam met die ander plase in daardie omgewing tydelik verlate. Ons het na die plek toe gegaan waar ek kon onthou ek Hans Welman dood op die grond sien lê het, met die lang swart kruiger langs hom. Van 'n afstand af kon ek die geel hond sien. Met ons aankoms het hy in die bos weggesluip. Ek kon nie help om te dink nie dat daar nogal iets aangrypends was oor die dier se getrouheid, selfs al was dit teenoor 'n dooie swart kruiger. Ons was met 'n rare en vreemde situasie gekonfronteer. Ons het bevind dat dit wat van Hans Welman en die swart kruiger oorgebly het, bestaan het uit niks meer as stukkies songedroogde vlees en brokstukke van verbleikte geraamtes nie. Die son en die wilde diere en roofvoels het hulle werk gedoen. Daar was 'n hoop menslike beenderen met hier en daar leerachtige reepies swarterige vlees. Maar ons kon nie uitmaak wat die witman sin of wat die swartman sin was nie. Wat het nog verder verwarrend gemaak het, was dat heel wat van die beenderen heeltemal weg was, sonder twyfel deur wilde diere weggedra die bosveld in, na hulle lêplekke toe. Nog iets was dat Hans Welman en die swart kruiger omtrent dieselfde grootte was. Stoffel Oosthuizen het vir 'n rukkie in sy vertelling stil gebly, en ek het my verbeelding vir 'n oomblik by die omstandighede laat stilstaan. Ek het besef presies hoe daar die boere moes gevoel het oor die gedagte om die oorskot van 'n Transvaalse burger terug na sy weduwee vir 'n Christelike begrafnis te bring, met die moontlikheid dat daar dalk 'n klomp van die swart krygers se beendere deur mekaar kon wees met die burgersin, waar hulle in dieselfde graf sou lê, waarop die malwa persblare van die salonsroos van bo af sou val. Ek onthou dat een van die groep gesê het dat dit die ergste van die stamgevegte was, het Stoffel Oosthuizen voortgegaan. As dit 'n oorlog teen die Engelse was, en 'n deel van 'n dooie Engelsman per ongeluk in die doodskus gesit was, sou dit nie so baie saak gemaak het nie.
het hy gesê. Hierdie story het vir my geklink na iets so vreemds soos die Afrika-veld. Stoffel Oosthuizen het gesê dat die groep boere amper die hele middag besig was ten einde te probeer om die oorblijfsels van die witman van die van die swartman uit te sorteer. Teen die aand het hulle alles wat hulle kon vind, wat gelyk het na Hans Welman se beendere, in die doodskus op die kapkar uitgelê. Die res van die beendere en die vlees het hulle op daardie plek begrawe. Stoffel Oosthuizen het bygevoeg dat, wat ook al die verskil in hulle kleer was, dit nie moontlik was om te sê dat die krygers se songedroogde vlees enigszins swarter was as die witmanse nie. In levende lywe sou jy nie verkeerd wees om tussen 'n witman en 'n swartman te onderskei nie. Dood was dit vir jou baie moeilik om hulle van mekaar af te onderskei. Natuurlik het ons burgers baie bitter gevoel oor die affære, het Stoffel Oosthuizen gesê. En ons gegriefdheid was iets wat ons nie eintlik kon verduidelik nie. Daarna het verskeie andermans, wat daardie dag daar was, vir my gesê dat hulle dieselfde gevoelens van onderdrukte woede, soos ek, gehad het. Hulle wou gehad het dat iemand net een keer 'n opmerking moes maak soos in die dood was hulle nie verdeeld nie. Dan sou jy 'n uitbarsting gesien het, verseker. Maar niemand het egter iets van so aard gesê nie. Ons het almal van beter geweet. Twee dae later is daar 'n begrafnisdiens in die klein begrafplaasie op die Welman plaas gehou. En kort daarna is daar 'n gedenksteen van sandsteen, wat jy steeds daar kan sien, opgerig. Dit was die story wat Stoffel Oosthuizen my vertel het, na ek van my koors herstel het. Dit was 'n story, soos ek gesê het, wat kenmerke gehad het, so vreemd soos die Afrika-veld. Maar na daardie malaria-aanval, het het my geen berusting in my bepeinsinge gebring nie. Vooral toe Stoffel Oosthuizen gepraat het, van hoe hy op 'n geleentheid, een skoon nag toe die sterre helder geskyn het, verby daar die stille begrafplaas op die Welmanse plaas moes stap. Iets het van die hoop grond langs die sandsteenblad opgespring, het Stoffel Oosthuizen gesê, en hom nogal groot laat skrik. Dit was dieselfde geel hond.